Môre julle, ons is baie opgewonde oor die dag wat voor lê. Dis lekker om ons al die ou gesigte weer terug te hê by Country Club vir die 10de Survivors Golfdag. Is lekker om die hele netwerk bymekaar te hê. Hierdie tyd van die jaar is dit altyd lekker, want mens weet die aand voor die tyd is die Atterbury jaar eindfunksie en dan die volgende dag is die golfdag en dit so half die vakansie beginne basies. So ons wil net vir almal sê baie welkom en dankie aan almal wat so sulke groot bydraes maak om 'n verskil te maak in mense se lewens. Dis vir ons 'n groot voorreg om die dag te kan aanbied en saam met almal wat hier is 'n verskil te kan maak. Is lekker om deel te wees van die Atterbury Trust. Is lekker om saam met die mense te werk. Louis en Ananya en Jana en die hele span. Dis vir ons 'n voorreg om met julle geassosieer te word en net 'n verskil te kan maak in die gemeenskap. Ja, so soos Reynold sê, hier is verskriklik baie mense wat elke jaar 'n klomp moeite doen en 'n klomp gaatjies sponsor en ek weet dit kos baie geld. Maar ons is ongelooflik dankbaar vir almal wat elke jaar net uit hulle pad uit gaan om hierdie dag spesiaal te maak. Ek dink dis ons 10de jaar, soos Reynold gesê het, en die laaste of omtrent 75% van die mense wat speel vandag, speel ten minste al vir die laaste 8 jaar. Ons het 10 jaar terug die golfdag begin. Dit was 'n idee wat gebore is uit die feit dat ek en Reynold albei deur kanker gegaan het. En ons is survivors, so dit is maar waar die naam vandaan kom. En ons het besef dis ongelooflik duur om behandeling te kry vir die simpel siekte. En ons het besef daar's baie mense wat nie toegang het tot fondse of hierdie fondse goed om die behandeling te kry wat verrig is. So dis my altyd 'n simpel, ek sê geld is 'n simpel ding, vat nie dit nie eers nie. Maar dat geld in die pad kan staan van iemand se gesondheid, dink jy dis regverdig nie? En toe het ons die dag begin en gesê, hoorie, kom ons kry 'n klomp van ons vriende en kollegas bymekaar en vennote en sê, hoorie, ons wil hierdie dag hou. Niemand betaal om in te skryf vir die dag nie. Ons befonds die ding en die idee is dat elke sent wat iemand gee, het sy as 'n donasie of 'n veiling item wat gekoop word, wil ons weggee. So ons het nog nie die somme mooi gedoen nie, maar ek skat ons het oor die laaste 10 jaar omtrent 14 miljoen rand ingesamel. Ons poog om elke jaar elke liewe sent uit te gee wat ons inkry. Daar is so altyd, ons hou altyd so 'n klein buffertjie vir, want ons kry op 'n redelike gereelde basis versoeke. Ek wil ook net van die geleentheid gebruik maak om dankie te sê vir ons het 'n hele span dokters wat elke jaar help. Soos wat ons versoeke kry, stuur ons dit aan. Hulle doen vir ons 'n deeglike ondersoek, doen die prognose, maak seker ons wend die mense wat bydra se geld aan om die regte hoop te skep. So dis maar net 'n voorreg om dit te kan doen en ek wil ook net bylaas en dankie sê vir al ons donateurs, almal wat 'n geldjie gee, dat hulle ons vertrou met die donasies wat hulle gee. En dis dan, soos Reynold sê, dis 'n voorreg om dit deur die Atterbury Trust te kan doen, want hulle dit hanteer al die finansies, maak seker elke sent word reg spandeer en ja, ons is baie dankbaar daarvoor. Ja, ons het in 20 het laas jaar se fondse van die 2023 Survivorsdag het ons is lekker vir ons om te kan sê ons het 18 mense gehelp. Ons het so 'n bietjie buite kanker ook gegaan. Primêre doel was altyd om het ons gekonsentreer op kinders. Ons help al baie groot mense, ons help mense buite kanker wat regtig in nood is. Wat dit ook al mag wees wat siektes aanbetref en mediese fondse nie altyd by dit uitkom nie. So dis vir ons regtig lekker en dit lê baie na aan ons harte. Dis vir ons lekker om verskil te kan maak saam met die netwerk mense wat vir ons die fondse gee. Ja, so ons het 'n tweede kans gekry op die lewe. Ek het nou 'n bietjie meer kanse gehad, maar ek voel, jy weet, as jy lewe en jy het die vermoë om iemand te help, het sy met geld of met tyd of hoe dit ook al sy, ek voel dis so half 'n verpligting wat op 'n mens lê. En dis vir ons lekker om te assosieer met al die mense wat hier is, al die sponsors, al die spelers, Jacaranda FM wat ons elke jaar help om mense te kry, en Groot FM wat ons help om mense te kry. Dis vir ons lekker om te assosieer met sulke mense wat daai deel besef dat ons is hier. Ek dink klomp mense het al tweede kansse in die lewe gekry en om dit te gebruik om 'n sinvolle en 'n daadwerklike verskil in iemand se lewe te maak. Ja, cool. So geniet die dag. Geniet die dag. Enjoy. Thanks, guys.